aarde, die Heere weer wil ek moet deel daaroor. Ek het dit in die oggenddienste gedoen, en ek wil dit wat ek met jou deel, net titel, die arendorde waartoe die Heere die kerk roep. Nou in Esegiel 1, ons een paar versies daar lees, die profeet Esegiel sê, en daaruit het die gestalte van vier wezens gekom, en dit was hulle voorkomst, het het die gestalte van een mens gehad. Ek wil hê dat jy iets moet sien, hier is vier gestaltes, voor is die gestalte van een mens. Elkeen het vier aangezichten gehad, en elkeen van hulle vier vlerke. En hy sê dan in vers 10, en hulle aangezichte het gelijk soos die gezicht van een mens voor, en al vier het die gezicht van een leeuw gehad aan die rechterkant, en aan die linkerkant het hulle die gezicht van een beest gehad. Die vertalings verskille bykie daar, want hulle is onzeker oor die concept, ek wil nie nou daaraan raak nie, en dan achter was die gezicht van een arend. Hierdie is van so kardinale belang, want ek glo dit verteenwoordig die vier aspekte van die Heere Jesus' bediening op aarde. In sy menswees het hy gekom en hy moes die leven lei van een offerdier wat homself offer en wat ons dien. Maar die leeuw van die stam van Juda wat opstaan om te triomfeer en dan die concept van die arend wat my help om bokant omstandighede uit te stijg. In Jesaja 40 vers 30 en 31 is daar iets wat die Heere van praat rondom die begrip van die arend. Die jonges word moeg en mat en die jong manne struikel selfs. Maar hy sê die wat op die Heere wag, hulle kry nuwe krag. Hulle vaar op met vleels soos die arende. Daar's iets wat jy nodig het om op die Heere te wag. Hulle hardloop en word nie moeg nie. Hulle wandel en word nie mat nie. Nou hierdie begrip letterlik is, ek wag, is 'n innerlike gesindheid. Dis iets wat binnenkant in my gebeur, wat my krag gee om op te vaar in elke situasie. Ek wag en dis 'n innerlike krag wat opstaan. Die woord wag in die Hebreeuws kava beteken letterlik om vervleg te word. Ek word vervleg met die Heere en ek word vervleg met 'n verwagting. Nou hoop in Godse redding, alles die omstandighede oorweldigend. Ek het hoop op die Heere se redding. In Openbaring 4:7 sê en die eerste lewende wese was soos 'n leeu en die tweede lewende wese soos 'n kalf. Jy sien die beest, die kalf, en die derde lewende wese het die gesig gehad soos 'n mens. En die vierde lewende wese was soos 'n arend wat vlieg. Nou die konsep hier is 'n profetiese beeld wat hy skep. Die leeu praat van waagmoed. Ek glo daar's 'n nuwe geslag wat gaan opstaan met leeu waagmoed. Hulle is gereed om enigiets aan te vat. En dan die kalf, die os, spreek van krag. Daar's diensbaarheid, maar daar's krag. En dan die mens praat van intelligentie. Die Heere sny nie my intellek uit nie. En dan die arend praat van spoed in diens van die meester. Nou hierdie is simbole en een ding is gebruik om 'n ander ding te verteenwoordig, omdat daar soortgelyke karaktertrekke is. En ek wil hê dat jy die begrip van die simbool moet verstaan. Arende word as 'n simbool van baie dinge gebruik en dit met 'n baie goeie rede. Hierdie beginsels van sukses is kardinaal vir ons allemaal om van te leer. Nou sê die woord in Romeine 1:20 en dis hoe ons Bybeltaal moet verstaan, want sy onsigbare dinge kan van die skepping van die wêreld af in sy werke verstaan en duidelik gesien word. Hou die versie net op die skerm. Soos wedergeboorte, natuurlike geboorte vind plaas wanneer 'n sperm inplant by 'n vroulike oovum. Wedergeboorte vind plaas wanneer ek die Here aanneem. Natuurlike vergelyk met geestelike. Dan word ek weergebore, nie uit verganklike nie, maar uit onverganklike saad, deur die lewende woord van God, wat tot in ewigheid bly. Hy sê en duidelik gesien word, naamlik sy ewige krag en goddelikheid, sodat hulle geen verskoning of verontskuldiging het nie.
Die Heere kom en hy wil vir ons hierdie beeld skilder van die natuurlijke wat met die geestelike gebruik of vergelijk. Nou laat vanaand toe dat hierdie alleenheerser van die licht jou leer om saam met hom te zweef op een triomftocht. Maar ook om saam met hom te wacht voor die opheffende kracht, die opwaartse strome, lichtstrome, want die arend praat van moeiteloze vlug. Die arend is niet een voel wat net vlieg nie. Eindelijk zweef arende deur die lucht, want vlug impliseer werk. En die Heere wil hê dat ons op hom moet vertrouwen. Nou vanavond was de dag voorbij van jullie vreemd, om soos met Steven, ek wil Emma bijtrek ook. Want jy sien, ons verstaan niet altijd hoe die Heere werk nie. En die Heilige Geest kom en hy werk op een bonatuurlijke wijze. En je moet uit die boot uitklim. En vanavond gaan ek baie van jullie uitdaag om uit te klim uit die omstandighede wat jou beperk. Van die 12 disciples is Petrus al ou wat uitgeklim het, hy het gesink en weer geloop. Maar Petrus het 2 keer op water geloop. Meintlik loop hy op die woord van die Heere, en hier is een geslag wat gaan leer om soos Petrus op die water te loop. Nou arende is van die grootste en die krachtigste voels in die wereld. Al groter voel is die Californiese condor van Noord-Amerika, is al wat groter is. Als je na bij arende staan, lyk hulle eintlik wreed en trots. Weet niet of jy al bij arend gestaan het nie. Ek het op die plaas een dag oor die voelhok vlieg een arend en ek skiet hom af met die halgeweer. En ek was so kwaad vir myself. Want hierdie arend met een vlerkspan van 1,9 meter, om hierdie arend op die grond te sien en te besef, ek het eindelijk hierdie arend sy reg ontneem om een arend te wees. Nou as jy, ons het Egbert Hiemstra, sy skoonouers boer met forel, en as hierdie, dat is een sekere arend wat kom, dan hulle maak die forel toe, hulle die arende nie by die forel kan uitkom, maar as die sekere arend kom, maak hulle die water oop, dan sê hulle kom al vir jou vis, om hierdie arend te sien, is iets uniek, want die manier waarop die arend afduik en die vis kom vang, nou hulle word uitgebeeld as wrede, waagmoedige jagters, en in een sin is hulle, hulle is eintlik wreed, want hulle vang gewoonlik hulle prooi met hulle skerp bek en met hulle klauwe, en dan hou hulle die prooi vast, en ek gaan sulke ekstrakke vir julle wys, hoe een arend afduik en een bok vang, en hom op die rots laat val, en hoe die bok dan dood is, en die arend hom kom optel, en dis waarom hulle daar die vrees aanjaande blik het. Nou arende is symbole van vrijheid en kracht. Ek wil as my voorbeeld gebruik vanaand die gouden arend. Hy staan onder die arende bekend as die koning van die voels. Bo alle voels. 1 Petrus 2:9 beskryf iets. Hy sê, maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit die duisternis uitgeroep het tot sy wonderbare lig. Dit gee jou status, fenomenale status, waarin jy kan beweeg. Nou sien die klein arend in die eierdop. Ek wil hê jy moet die eiers sien. Ek weet nie, ek het op die plaas groot geword en dis nogal 'n belewenis op die plaas om groot te word. Hierdie arend is binnen in die eierdop en hy moet daar in groei tot hy uit die eierdop uitbreek. Voor aan die arend se bek is 'n bektand. Baie interessant. Daar's 'n beak tooth waarmee hy kom en hy begin die skil pik. Dan pik hy hom al in die ronde, al in die ronde. So die arend draai binnenkant en hy pik hom al in die ronde en dan breek hy uit hierdie skil uit. Hy breek uit hierdie dop uit. En die woorde speel 'n groot rol in die baba fase in 'n fetus. Wanneer daar die klein fetus is en van konsepsie, daar die mikroskopiese persoon, kan jy dink, jy was mikroskopies kleiner as 'n kopspeld, 'n kop,
En kijk hoe groot is jy nou. En daar het jy begin, maar binnen in daar die microscopische sperm was die hele jy. Alles. En jy het geestelike ore, geestelike oë, geestelike sintuie. En daar die sintuie hoor woorde. En met die navorsing wat hulle doen, Arthur Burke's boeken, vind hulle meer en meer uit, dat die woorde wat mense spreek, volgend is een paar keer hier, en sy vroukie is verwachtend, en is uit mekaar uit, nou kom hulle terug bij mekaar. Die man staan half skuchter, ek sê, kom hier, jou kind hierdie, kom lê jou hande op haar, 27 dae word die kind gebore. Ek sê, kom ons praat lewe oor hierdie kind, kom ons sien hierdie kind. Dit is so belevenis, jy is een paar keer in die gemeente, en hulle het so belevenis gehad met hulle kind, hulle vind toe uit, hierdie oukie is een sienkie, en hulle besluit, hulle gaan om Daniel noem, en nou kom hy by die huis, en sit hy sy hand op sy vrou sy maag, sê, hallo Daniel, is jou papa, hy sê, is jy gelukkig met die naam Daniel, dan skop hy, sê, daak moet ons jou Johannes noem, doodstil, hoe jy is gelukkig met Daniel, dan skop hy, jy sien, jy het een bestemming, jy het een profetiese bestemming met die gaves en talente wat die Here in jou gedeponeer het. Nou, klein Daniel, hy sê, nou kom hy 11 uur by die huis, dan sê hy, Daniel, ek weet jy lê in slaap, maar ek het een paar beloftes uit die woord, wat ek vir jou moet lees. Hy sê, dit moet lekker wees, dan gaan die vrug water, dan skop Daniel. En Daniel is geboren, en hy is 15 minute oud. Hy sê, nou lê hy daar, en hy sê, Daniel, jou papa, maar hy leen het. Hy sê, ek word nog, nou dat ek jou sien, paar beloftes vir jou lees. Oop is Daniel se oë. Jy sien, jou gees hoor woorde, en daarom spreek woorde, weeg. Onthou die begin van die jaar, het ek gesê profeties, jy gaan gaan waar jou mond jou neem. Woorde speel een rol. Daar is die boek Nurturing the Baby in the Mother's Womb. Nou die geboorte, die uitbreek uit die eierdop is belangrijk. Dit gee die klein arend letterlijk die vechters instink om te oorleef. Dan weet ek, vandag is normale geboorte nie populair nie. Maar, hulle sê die vrou wat in die kind wat vecht dier die geboortekanaal, gee daar die kind vechters instink. Moet nie net gaan vir een keizersnee. Partykeer kan jy dit nie keer nie. Maar daar is daar die vechtersinstinkt wat nodig is. Iemand vertel een baie mooi verhaal. Hulle is in Afrika en jy kry een skoenlapper daar wat die grootste type skoenlapper is wat jy in Afrika vind. Groot skoenlapper. Hy sê, en dit is een baie kleervolle skoenlapper. Baie mooi. Maar hy sien hoe probeer die skoenlapper by die dop uitbreek en hy haal sy sakmessie uit en hy sny die kokonnetjie oop en uitkom hierdie arend. Ach, hierdie, dankie, julle is wakker, man. Uitkom hierdie skoenlapper, en hy wacht dat daar moet kleer kom, maar daar is geen kleer nie. En in hulle navorsing ontdek hulle, dat die kleer kom, as die arend veg, om uit hierdie, maar baie dankie, jy is wakker, as hierdie skoenlapper veg, om uit te kom, en ek wil hê dat jy moet weet, die Here vat ons deur aspekte in ons lewe, en jy moet leer, dat jou gevegte, maak jou lewe kleurvol, dit help jou, om by 'n plek te kom, daarom sê Paulus, ek is meer as 'n oorwinnaar, dit beteken, ek het 'n klomp fights gehad, en, ek was meer as 'n oorwinnaar, ek het nie net oorwin nie, ek was meer as 'n oorwinnaar. Ek het geleer om te veg. Om meer as 'n oorwinnaar te wees, beteken jy het geleer om te oorleef. Jy het geleer om op die Here te wag. Here, hoe breek ek uit hierdie kokon uit? En my belewenis vanaand is dat hier 'n jong geslag wat die Here wil laat uitbreek uit die beperkinge wat daar is. Jy leer om vas te byt, om deur te druk, om aan te hou, vashou, om te bly glo, alles al die omstandighede teenstrijdig met jou. Dink aan Abraham en Sarah. Hulle, Abraham se liggaam is dood, Sarah nog nooit normale, moontlik het sy nie eens 'n normale mens die hele siklus gehad, op 19, maar het 'n belofte van 'n kind. My geliefkoeste prentjie in die Bybel is Abraham en Sarah,
wat uitstap uit de pramshop. En Abraham sê, ons gaan een kind hee, ons gaan een kind hee. Is my geliefkoorste vriendje. En hier so om Abraham, Sarah sê, wacht man, ek bly nie by nie. Ek moet geboorte gee. Je sien, daar moet altijd een verwachting bij jou wees. Jy bly glo dat die Heere jou kan deurvat. Groot beperkinge is soms nodig. Die woord sê in Hebreërs 5:8 van die Heere Jesus, hy, al was hy die seun, het gehoorzaamheid geleer uit wat hij geleid het. Jy leer om gehoorzaam te wees. Jy leer om, Heer, ek het die dag gemis. Heer, ek wil leer om te luister. En die woord sê dan verder in Lukas 2:52, en Jesus het toegeneem in wysheid, voor hy enige wonderwerk gedoen het, en groote, en in genade by God en die mense. Jy groei. Jesus vir 30 jaar word sy karakter gevorm, actieve gehoorzaamheid geleer. Nou spreek 15:15, en ek wil hê, jy moet die versie sien, al die dae van die bedrukte is sleg. Al die dae. Maar hy, maar die vrolijke van hart, het gedierig deur fees. Is die nevel, ek het niks om oor blij te wees nie. Onthou die disciples terugkom, toe sê hulle, Heere, die duivels is onderworpe aan ons in die naam. Hy sê, moet nie daar oor blij wees nie. Wees blij dat jou naam geskryf staan in die boek van die lewe. So as jy niks het om oor blij te wees nie, steek jou hand in die lucht en sê, dankie Heere, ek is u kind. Dankie, ek behoort aan u. Dankie Heere vir die offer wat u gemaakt het om my deel van u te maak. Nou dink vir 'n oomblikkie, diamante en edelgesteentes word gevorm deur 'n vlamskerp skierende instrument. Dis hoe dit gevorm word. En dan neem jy die diamant en jy sit hom teen 'n swart achtergrond en hy stal hom uit. Die Heer is bezig om diamante voor te berei en teen die donker van die tyd gaan jy skyn soos 'n helder lig. Want jy gaan al die facette van die karakter van die Heere, gaan jy demonstreer. Een saad, een sandkorrel in een oester, veroorzaak dat die oester geïrriteerd word, en dit vorm een parel. Jou levensprobleme, jou terugsla, jou moeilikhede, jou uitdagings, allemaal is deel, wat deel is van jou ontwikkeling, deel van jou vorming. Die skoolhoof van Harrow Hoërskool in Londen stel 'n oud skoolier aan die kinders bekend. En dit was in Oktober 1941. Dus die wêreld in oorlog. Die gasspreker was Winston Churchill. Hy was Brittanje se eerste minister. 1.66 meter hoog, 107 kilogram. En nadat die skoolhoof 'n ophef gemaak het oor hierdie intellektuele reus, kom Winston Churchill aan die woord. Sy toespraak was kort en krachtig. Hy sluit af met die volgende woorde, en dit het so impak op my gemaak. Never give in. Never give in. Never, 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 never. In nothing great or small, large or petty, never give in, except to convictions of honor and good sense. Never yield to force. Never yield to the apparently overwhelming might of the enemy. These are not dark days. As in 'n oorlog. These are great days. The greatest days our country has ever lived. And we must all thank God that we have been allowed, each of us, according to our stations, to play a part in making these days memorable in the history of our race. My pa was deel van die wat die Tweede Wereldoorlog geveg het. Winston Churchill, sy gesindheid, het een nasie gehelp om die Duitse oormag wat die wereld wou oorspoel, te stuit. Daar is geen fout so groot as die fout om op te hou aangaan. Die grootste mislukking in die lewe is om op te hou probeer. Op te hou glo dat jy ergens kan kom. Dink net, een mens val nie in die lewe nie, jy gee net makkelijk op. Is jy iemand wat makkelijk opgee? Hoe makkeliker die taak, hoe makkeliker gaan een mens aan. Maar hoe moeiliker die taak, hoe groter die beloning.
Wanneer iets moeilijk is, is daar een groot beloning. Niemand kan jou uiteindelijke succes steel nie. Net jij. Niemand anders nie. Lewe jou leven soos een kampioen. Ek wil jou uitdaag. Pas jou gezondheid op. Jy het dit nie oppas nie. Niemand gaan het doen nie. Ek is kwaad van niemand nie. Jy het net hierdie lichaam om hem te bly. As jy hem nie oppas nie, niemand gaan hem vir jou oppas nie. Pas jy hem op. Ek pas my motorkar op, want ek wil hy moet hou. Soek na kennis en ontwikkel jou gawes. Doen goeie werk. Waar jy ook al werk, doen goeie werk. Leer om slimmer te werk en nie net harder nie. Ja, ek wil slimmer werk. Ek wil nie net een job doen nie. Wees waardevol en vriendelijk met ander. Openbaar eerbaarheid van karakter in alles wat jy doen. Dien die Heere met eenvoud. Hê een dankbare hart. Wees kinderlijk dankbaar voor die goedheid van die Heere. Leef in een atmosfeer van lof en aanbidding. Jij besluit om daar te leef. En wees een kampioen, een medewerker van een wonderwerker. Wees een kampioen, een wat werkt met wat hij heeft. Een wat opstaan en sê dankie Heere. Misschien is dit tijd om uit die gemakzone van die eierdop uit te breek. En dis die uitdaging wat ek aan jou wil rig. Breek deur die eierdop, al is het hard en rof. Daai klein arendjie moet aanhou, aanhou. Iemand sê, ek het nie gedink aan die bekke se bektand. Ek ook nie. Maar dis interessant, dat die arend daai bektand het. Hy moet sterk genoeg wees, want die dop moet die arend kan beskerm. Breek deur die eierdop. Breek deur die beperking. Lewe buiten die eierdop is daar baie rover en harder, maar breek uit. Maar die lewe met al sy opgewondenheid en belonings lê voor die deur. Ek word hierdie jaar 67. Vir my is die opwindendste deel van my lewe voor. Ek is opgewonde oor wat voor is. Opgewonde oor die uitstaande dinge wat ek glo voorlê. Mario kom nou terug van Singapore af en Randy Clark was daar en hy sê, Randy Clark kom in en hy sê, God told me, in die bijeenkomst van 7000 mense, God's gonna heal 1,200 people. Now I'm declaring, God said you are healed, stand if you healed. Hy sê, we're starting with people with metal in their bodies. Sê, staan een man op, stuive been, sê, ek het een pen in my been. Staan en hy sê, you healed brother? Yes, now bend your leg. Die man beweeg, hy begin huil, die eister is weg. Vrou sê, die eister is weg uit my arm uit. Ons leven een interessante dag. Nie vir siek is gebid nie. Gesê, I declare you healed, rise and be healed. Dat is iets van een korporatieve salving wat kom. Jy en ek moet beweeg in dit wat die Heere vir ons het. Nou, die groot vraag, wat is die leven regtig? Ek wil vir jou kom sê, die leven is een uitdaging. Ontmoed het. Die lewe is een gave, aanvaar dit. Aanvaar die lewe is een gave. Die lewe is een avontuur, waag dit. Waag dit. Die lewe is soms een groot hartseer, oorkom dit. Moenie maak soos Lonnie Frisbee, as jy kom, hy begin fysiek is bid, en nou sy ou in een publieke toilet, nou die ouwe ding aan sy nek, nou kom en hy sê, be healed, nou vat die ou sy nek, hy begin omdraai. Die ou skreeuw, hy sê, God, I mis dit nie, hardloop uit. Moet nie dit doen nie. Dis nie die rechte manier nie. Vertrou die Heere, dat die ou sê, something just happened to me. Die lewe is soms gevul met tragedie en teleerstellings, oorwind dit. Jy kan in die Heere Jesus sy naam oor elke tragedie kom. Die lewe het vir elke mens een definitieve doel. Glo dit, bely dit en leef dit. Jy is nie per toeval op aarde nie. Die lewe is een wedloop, voltooi dit. Paulus sê, ek het my wedloop voltooi. Die lewe is meestal een geloofsgeveg. Veg dit. Dankie Heere vir een nieuwe dag en een nieuwe geveg. Die lewe is een uitdagende geleentheid. Neem dit. Die lewe is een lied. Sing dit. Word wakker met die lied in jou hart. Dink aan een baba, sy geveg. Ek het nou die ochtend
kom Werner en Emma in met hulle dogtertjie, hulle tweeling. En hierdie kleinkie die Saterdag leer loop. En Emma is net deur die deur. Sy veg, sit my neer, daar gaan sy. Sy wil loop. En wie, dis so mooi om te sien. En ek wil sê, die lewe, die kind, leer om te kruip, leer om te staan, leer om te loop en te praat. Moet nie die geveg verloor as jy ouer word nie. Moet nie glo dat daar een volgende fase vir jou, of moet nie glo dat daar nie een volgende fase vir jou is nie. Onthou, elke dag leef een mens van geloof. Romeine 1:17, hierdie is so kernversie, want die geregtigheid van God word daarin geopenbaar, uit geloof tot geloof. Dit begin in geloof, en dan gaan het naar die volgende vlak van geloof, soos geskrywe is, maar die regverdige sal uit die geloof lewe. Om die lewe vast te gryp, vereis inspanning en deursettingsvermoë. Ek moet dit vastgryp. Ek doen meer as wat van my verwag word. Meer. Ek was die naweek in die Kaap, en lewende woord in die Kaap is bo op 'n berg. Tokyo Sequale het die plek gekoop daar, en die wynplaas net hier buiten Durbanville. En dis fenomenaal om te sien. Boop, Stellenberg is die plek, die restaurant. Nou die eienaar van die restaurant wou die plek nie verhuur nie. Want hy sê, jy weet, die kerk en trek eindelijk besigheid. Maar wie ons begin belei, en toe ons die gemeente, daar was so 100, was nou hierdie sondag so 80, na die diens verby is, was die restaurant amper vol. Dat die eienaar so opgewonde, hy wou nie contract teken, hy sê, ek wil contract teken, hy sê, asseblief, julle moet hier bly, hy sê, daar is iets gebeur, as julle hier kom, jy sien, where I go, the blessing of the Lord comes, jy sê, is dit moontlik, I'm blessed when I go in, I'm blessed when I come out, goedheid en guns, volg my, ek noem hulle twee hoentjies, goedheid en guns, I'm on the move, kom, en ek glo dat waar ek gaan, goedheid en guns my volg, want die Here wil my graag sien. Ek wil jou vandag kom uitdaag, om meer te doen. Doen meer as wat van jou verwag word. Doen meer as bestaan, leef. Doen meer as kyk, neem waar. Doen meer as lees, absorbeer. Doen meer as hoor, luister. Doen meer as dink, bepeins. Ek onthou Bas Kenneth Hagin, toe ek hom eerste keer ontmoet het, sê hy, het die wysheid van 'n koe. Ek sê, wat is 'n koe se wysheid? Hy sê, die koe eet gras en hy herkou in die aand. Vat die woord en herkou hom soos 'n koe. Dis die wysheid van 'n koe. Dit beteken soveel. Die lewe moet geleef word. Doen meer as dink bepeins. Doen meer as praat. Sê iets. Woorde wat toevoeg en lewe skep. Paulus sê vir Timoteus in 2 Timoteus 4:7. Hy sê, ek het die goeie stryd gestry. Hoekom sê hy dis 'n goeie stryd? Hy sê, weet jy, wie wanneer is 'n goeie geveg, 'n goeie geveg, as jy wen? Hy sê, ek het die fight gefight wat ek wen. Ek het die wedloop volëindig. Ek het die geloof behou. En al kom jy tweede laaste, soos die dogtertjie, sy is in graad 1, nou papa sê, vandag toe het hulle uitdinne gehou by die skool, en het jy gehardloop, ja papa, hoeveelste het jy gekom? Papa, ek het gewen. Papa vind uit sy tweede laaste gekom. So kom lieg jy vir my, sê papa, ek het nie gelieg nie, die dogtertjie agter my gewen. Jy sien, dis a gesindheid, dis a houding. Jy hoef nie eerste te wees, om te wen nie. Paulus sê vir Timoteus, ek het in geloof vas te staan, ek het in geloof geleef, ek het in geloof oorwin. Paul says to Timothy, I fought the faith fight, want wat wil die vyand by jou steel? Jou geloof. Geloof is 'n aktiewe proses, breek uit, die wêreld wag vir jou. Kan jy dink, die klein goue arend wat uitbreek, die wêreld wag vir hom. Die geloofswedren moet voltooi word. Hou jou geloof levendig in jou hart, deur in die woord van die Here te bly. Dan wag daar
een geloofskroon voor jou. Geloofskroon. Ik sta bij die bed van een meisie, 26. Beeldskoon, ster van kanker. Toen ik bij haar staan, sy is dood, toe weeg sy 26 kilogram. Niks van haar oor nie. Kom bij haar, sy kan skaars praat. Ek sê, hoe gaan het met jou? Sy sê, ek is meer as een oorwinnaar. Half uur later, toe sterf sy. Ek sê, van ouers by die begrafenis, hierdie meisie sal saam met Abraham en al die geloofshelde op die geloofspaviljoen sit. Sy het vastgehou, te midde van. Op haar sterfbed bemoedig sy my. Moet nie toelaat. En ek onthou haar woorde, toe sê sy vir my, sy sê, die liefde van God is in my groter as kanker. Die kanker kan my doodmaak, maar nooit die liefde my hart doodmaak nie. Sjo, dit het my gegryp. Jy sien, ek en jy laat toe, dat negatieve omstandighede die liefde doodmaak. Moet dit nie doen nie. Die geloofswetren moet voltooi word. Glo dat jy uit die negatieve kan uitbreek en dat jy kan deurbreek. Glo dat jy kan deurbreek in dit wat God vir jou het. Glo dit met jou hele hart. Met ander woorde, geloof is om te steen op die geloofwaardigheid van iemand anders. Ek steen op die geloofwaardigheid van die Here. Ek steen op sy woord. Geloof sê, amen, op alles wat God sê. Angus het iets kom wakker maak. Hy sê, sê bietjie amen. Amen beteken nie, ons het klaar gebid nie. Here, ons stem saam met wat u sê. Ons sê amen. Ons stem saam. Kan ek daar 'n amen kry vanaand? Amen! Amen! Julle is oké. Geloof neem Godse woord sonder enige voorwaarde. Here, u woord sê so. As God iets sê, dan sê geloof, ek glo dit. Klein dogtertjie en die juffrou sê, ek lees in die Bybel dat 'n walvis of 'n groot vis het Jona aangesluk. Maar ek glo dit nie. Klein dogtertjie, sy sê, juffrou, as die Bybel gesê het, Jona het die vis aangesluk, het ek het ook geglo. Jy sien, ek vraag nie. En dis interessant, die juffrou sê maar denk jy, jy gaan hemel toe? Sy sê nie, ek denk nie, ek weet ek gaan hemel toe. Sy sê vir hom, denk jy dan jy sal uitvind of een vis regtig vir Jona aangesluk het? Sy sê ja, ek sal vir Jona vraag, maar ek glo dit. Sy sê, en as Jona nie in die hemel is nie, hy sê, dan sê die dogtertjie, juffrou, kan jy hom in die hel vraag? Die dogtertjie is oortuig, sy glo. Geestelik moet ek en jy begin uitbreek en deurbreek uit ons beperkinge. Ons moet glo, hulle gaan die nagmaalselemente uitdeel, hou dit tot ons allemaal het. Ons moet glo, dat ons die groot opdrag kan vervul. Ek moet glo, dat die Here vir ons sê, ek vertel vanoggend een verhaal, en ek wil weer. In die laat 50s, vroeg 60s, is daar twee jong vrouwens, van YWAM. En hulle gaan, die Here stuur hulle Suid-Amerika toe. Daar is een stam, koppensnellers. Dis ouwens, wat die ouwens doodmaak, dan krimpel hulle koppe. Hulle kaptein Terari het al 100 koppe gekrimp. En hulle het eers, in missiologie bestudeer jy die kultuur. Hulle het geleer dat hulle nie hulle familie doodmaak. Toe kom jy die twee meisjes en sê, ons wil jou sisters wees. Ons wil jou sisters wees. Nou weet hulle is beskerm, maar dit kan hulle leven kos. En terwyl hulle daar is, lei hulle Terari na die Here toe. Maar Terari kom en hy sê, hierdie God wat julle sê, ek moet dien. As ek nou iemand doodmaak en ek krimp sy kop, gaan ek nog een kind van God wees? Hulle antwoord nie, hulle gaan vas en bid. Kom terug en sê, ja, jy gaan nog een kind van God wees, maar een stout kind, wat jy luister nie, hy sê, jy mag jy doodmaak. Hulle dit verstaan, want hulle het baie streng reels, strafreels gehad, in die stam. En hierdie man kom en hy sê, ek sien, hierdie God van julle, maak jy dood nie. Hy wil jy ons met lief hee,
en lewe gee. En twee meisies wat hulle lewe op die spel plaas, het die uitdaging, kan een nasie na die Here terugkeer. En het een nasie gaan bereik wat niemand na te wou gaan nie, want jou kop kon gekrimp word. Daar is een uitdaging wat wacht. Daar is van julle wat naar onbereikte plekken toe gaan, die moslimlande begin oopmaak. Mag jou leven kos, dit het ons heiland sy leven gekos. Matteus 6:33 sê, soek eerst die koninkryk van God en sy gerechtigheid en al die dinge sal vir jou bygevoeg word. Ek gaan nie vanavond lees uit Matteus 6 van vers 19 tot 26, maar jy kan het gaan gerust lees. Ek ervaar die geest van die Here kom en sê, kerk, jy is geroep tot arend orde, om anders na dinge te kyk, om my weer die eerste plek in julle doen en laten te gee, dan sal ek vir julle sorg. Eerste plek. Romeine 14:17 sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie. Ek wil kom en sê, motorkarre, huise, alles wat die wereld bied, maar die gerechtigheid, vrede, en blijdschap in die Heilige Geest. God het nie een probleem, dat jy iets het nie. God het een probleem as iets jou het. Jy sien, dis nie hoeveel geld ek het nie, hoeveel geld het my, as ek synig. Nou die opgroei en die leer vlieg, ek wil het saamvat om te kan afsluit. In die nes begin die klein arendjie nou leer, om te hop van kant tot kant. Mama bring altyd vars kos. En ek wil hee, jy moet weet, jy kan nie leef. Ons is nie aasvoels nie, jy leef nie van, hy, het jy gehoor nie, weet jy wat sê hulle van so en so, jy lewe van vars brood, jy lewe van vars woord, arend, lewe nie van dooie goed nie, aasvoels lewe daarvan, arende, hou hulle ook nie op met papegaaie nie, spreeuws, maak een klomp lawaai, arend stil voel, hy roep net, as een arend roep, wat iets in jou hart wakker maak. Nou begin hier die arend, sy klein vlerkies groei. En hy leer om te hop in die hok. Hy leer om te hop en die hoppe word groter. Hulle sê, sommige van die spronge in die hok kan tot 4 meter hoog wees. Jy weet, 4 meter gaan verby hier. Dat die klein arend hop, wat die arend moet leer. Jy sien, jy groei. Nou, dit bereid die arend voor vir sy eerste vlug. Meeste arende vlieg vrywilliglik ten die 10de tot die 15de week na geboorte. As die arendjie laks is, weerhou die ouers voedsel. Hulle wil nie die arend kos gee nie, want arend is lui. Party van ons, jy sien, ons lees, God gee aan sy geliefdes in hulle slaap. Die party dink ons met die hele tyd slaap. God wil aan jou gee, jy moet kan sê, Here, jy wil iets met my deel, as ek slaap, en die partij van ons snork, die Here wil met ons ook praat, in plaas van die kos na die nest toe bring, sal die kos eentjie verder gaan wegsit, nou moet die arend die kos gaan haal, hy moet het uit die sekuriteit van die nest uitwaag, hy moet uitkom, partij keer is die arend, wil nie uit die nest uit nie, nou die arend, moeder arend kom, en hulle bou die julle nes met doorings, dan kom hulle sit hulle stokkies, en hulle sit blare, en dan vere in, en is lekker, maar nou kom die moeder arend, en sê, lang genoeg by die huis, en sê, kom en sê, waai haar vlerke, dan waai al haar goed uit, nou sê die kleine arendjie, nie meer lekker hier nie, mama het iets teen my, niks lekker hier nie, nee, jy is nou tyd, die jou vlerke span, dan vat ma hulle uit, om te gaan vlieg, ma sal hulle op haar rug laai, vlieg sy, sy onthou, in die hok het jy gespring, maak jou vlerkies oop, terwyl sy so vlieg gaan, gooi sy hulle, dan sê arend, mama, het jy iets teen my, maak oop jou vlerke, en dan onthou die ene keer, en sê, wee, Mario's definitie van spoed, is die slak op een skilpad sy rug, wee, en hier vlieg, hierdie arendjie, die ander wat bly val, mama die lief van my nie, vang haar weer, sê sy reg, kom, gaan weer op, gooi die arendjie weer, want die arend moet leer vlieg, ma bly daar, en ek en jy moet leer, om uit te stap,
en maar hulle vat die profetiese spanne uit in die winkelcentrums. Ek wil jou uitdaag, leer om met spanne uit te gaan, sê, Here, met wie praat ek vanavond? Here, met wie deel ek vanavond? Ons was nog in die theater en ek sê, ons gaan nie vanavond dienst hou nie, ons gaan winkelcentrums toe. En een van die diakens sê, julle sal nie vir my sê wat om te maak nie. Ek sê, broer, as jy nie saam gaan nie, bedank jy. Goed, hy gaan so dikbek saam. Dan staan ons daar in Sunnyside, staan en sê, Here, moet ek met iemand praat? Nou met so gesindheid, as die arme ou in die moeilikheid is, en hy het melk, dan word dit dik melk. Maar hierdie ou staan, en hy sien een man, en hy ervaar die Here sê, gaan praat met hom. Hy stap na die man, en hy sê, ek gaan sommer met die deur in huis val. Hy sê, ek het vanavond hier naartoe gekom, om jou oor die Here te praat. Hier begin die man huil. Hy sê, ek staan hier, my leven val uit mekaar uit, en ek sê, as daar een God is, stuur iemand. Daar is een wereld daar buiten, wat wacht. Jy het een getuienis, jy is nie een prediker nie, maar 2 Korintiërs 5:18 sê, jy het een bediening van versoening, dat jy deur woord en daad ander met die Here kan versoen. Nou, baie tyd word gespandeer om die jong arende te leer vlieg. Neste is so gemaakt dat al die goed is het uitgewaai word, dit nie meer lekker is om net in die nest te sit, is nie een plek om naar terug te kom nie. Nou, jy besluit om daar uit jou eierdop uit te breek, en ek wil het saamvat om af te sluit. Jy wil uit jou eierdop uitbreek, jy wil uit jou gemakzone uitbreek, maar nou moet jy leer vlieg. Jy moet leer om te vertrouw, jy moet leer om vir mense te bid. Misschien sikkel jy, maar ek het gevind, voor ek begin bid het, het niks gebeur nie. Jy sê, ek het dit nog nooit gedoen nie. Stap uit op die water. Niemand het voor Petrus ooit op water geloop nie. Petrus was 'n baanbreker. Dis tyd om daar in te spring in die nes, dat jy kan sien, jy het vlerke. Tyd om ja te sê vir 'n lewe in oorvloed. Tyd om daar jou klein ambitie te begrawe, en te sê, ek wil uit my net, uit my eierdop uitbreek. Jy kan nie by die eiland van jou drome uitkom, as jy in die hawe geanker bly nie. Reinhard Bonke, toe hy Suid-Afrika verlaat in 1996, toe sê hy, ek vlieg nie uit Suid-Afrika, hy sê, ek trek na die Kaap, omdat ek Kairo toe wil gaan, ek wil van onder tot bo uitgaan. Kry jou vlerke aan die beweeg, en kom leer om saam met die arend te zweef. Ek wil afsluit met een verhaal. Dis interessant dat die 4 grootste woorde in ons woordeskat moet wees. Ek kan dit doen. Ek is tot alles in staat. Ek gaan dit doen. In Christus weet ek, ek sal. En die Here sal my nooit begewe en my nooit verlaat. Gee jouself vir iets groter as jy. Ek wil afsluit met die story van Wendy Stoker. Sy derde gekom in die Ohio State duikkampioenskappe. Sy kom van Cedar Rapids in Ohio, in Amerika. Sy oefen duik 2,5 uur per dag vir 4 jaar. Sy gaan oor na die Universiteit van Florida, werk 2 keer harder, sy kom 2de in die universiteitse duikkampioenskappe, bo dit waterski sy nog, maar in die tyd het hulle nog getik, sy tik 45 woorde per minuut, maar sy doen dit met haar tone, want sy was sonder arms gebore, as jy om jou rond kyk, sal jy sien, dat daar mense is wat groter beperkinge het as jy. Maar as jy na hulle kyk, en jy kyk na jouself, en jy praat dood oor jouself, hoe kan ek jou optel, bokant die krag van jou eie woorde? Lewe en dood is nie mag van die tong. En ek wil hê, jy moet verklaar, dat God jou geroep het, tot 'n volgende orde, tot 'n arendorde.
Leer om op mij te wachten. En jij ontwikkelt arendsvlerke. En jij vliegt bokant de omstandigheden. En jij ziet die potentieel wat ik in Christus tot jou beschikking gesteld heb. Kom ons staan, ik vraag die aanbiddingsspan naar die verhoog toe kom. Dank je, Vader. Ons gaan samen nagmaal gebruik. En dan ga ik vragen, als jij vindt dat die Heere die die Geest met jou gepraat heeft, en jij het nodig om uit jouw beperking uit te breken, dat jij voor hen toe komt. Terwijl ons die nagmaal gaan gebruiken, als die Geest van God jou beweegt en jij wil komen voor die tijd met jouw nagmaal elementen hier naar voren. Want die weet ik het ervaar, die Heere wil hee, dat daar een nieuwe uitbreek slag moet wees. Ik sta onder die Kaap, boop hier die berg, je ziet Robben Eiland, je ziet een gedeelte van Kaapstad, je ziet Tafelberg, die hele area om jou. Een jong man, JC van Rooyen en zijn vrouw, ik is so trots op hulle, wat uitstap en sê, Heere, iets voor ons een taak. En Heere, iets voor ons een werk. Het mag wees dat die Heere jou als een dokter na een plek toe vat, in een professionele hoedanigheid na een plek toe vat. Ons gemeente in Kalinen, jongman wat dit beheer, het een build it franchise samen met zijn pa. Werk 6 dagen week. Vat de gemeente keer oor van 30. En de hart loop naar 150 op een zondag. Dank je, Vader. Het wees net zo in die teenwoordigheid van die Heere voor een oomblik. Sy lichaam, wat voor ons gebreek is. Hij moest krank worden om ons uit krankheid uit te breek. Door sy wonde kom een deurbraak in die bonatuurlijke van goddelijke genezing. Misschien is dit wat jy die Heere voor vertrouw. Ek het vanochtend my skoonseun nie gehad. 4de fase van kanker. Eindelijk sê las niks meer nie. Oktober toe bel hy my, sê my pa, ek wil nie doodgaan nie. Ek wil leven, ek is 36. Prognose sê, is voorbij. My sê, ek wil leven, en God se roeping op my leven vervul. Blij bij ons in huis, ek sien een jong man wat veg, en ek sien hoe hy in oorwinning staan. Sê, pa, kan ek kom help jy by die kerk? Ek sê, is reg. Kom help, kom ons staan saam met jou. Jy kan uitbreek. Betekent keer pik je een keer. Je moet in die rondte pik, je hele dop moet breek. Laat toe dat die Heere kom en die dop van daar die beperking in jou denken breek. Betekent keer is ons grootste probleem Dark Africa between the ears. The educated idiot box. Ik laat toe dat dit mij beperkt. Dank je, Heere. Mijn lichaam wat voor jou gebreek is. Kom ons neem die brug. Sy bloed, die symbool van die feit dat hij sê, ik was jou wit soos sneeuw en wit soos wol. Die offer breek ons uit die macht van die zonde. Dus waarom Kolossense verklaar, ik verlos jou uit die macht van die duisternis, ik breng jou oor in die koninkrijk van die Seun van mijn liefde. Jy is uitgebreek uit die koninkrijk. Ons maak ons oor net toe voor ons die beker gebruik. Als jij nog niet die Heere Jezus, die Heere van jouw leven gemaakt het nie, dit betekent jy het hom nog niet aangeneem nie, wil jy nie vanavond vir hom ja sê nie. En als ik met jou praat dier die Geest, wil jy nie net jou hand opsteek en sê, jy praat met mij. Ik het nodig om vanavond my saak met die Heere recht te maak. Moenie asel, baie dankie, dankie.
Ik wil vragen dat je je beker brengt en je voorkomt staan. Als je mij voor mensen beleid, zal ik je voor mijn vader en voor die engelen beleid. Dus plaats je niet in een verleentheid nie. Je maakt een stand voor die hele wereld. Stap uit je zitplek uit, kom staan hier voor. Ons wacht voor jou. Ons gaan samen met jou die beker gebruiken. Dank je, Heer. God heeft een afspraak met jou vanavond. Dank je, Heer. Terwijl je hier voor staan, hy sê, sy bloed reinig jou van zonde. Hy skenk dit. Manne, jy die beker neem, sien in geloof, hoe sy bloed jou skoon was. Dan gaan ek jou lei in een gebed, hoe hy die Heere, Heere van jou leven maak. En jy wat met die beker staan, dis een symbool van die prijs wat hij voor jou betaald heeft. Hij kon jou niet loskoop met zilver of met goud niet. Dit moest wees die kostbare bloed van zijn zin. Kom ons neem die beker. En jullie wat hier voor is, kniel net samen met mij. Kom ons steek ons handen en haal het uit. Dank je, Heer. Bid net hier die gebed samen met mij. Heer, ik kom net zoals wat ik is. Dank je dat u mij nou skoon gewas het met die kostbare bloed. En nou nooi ik die geest van die levende God, kom woon in mij. Ik maak u vanavond, mijn Heere en mijn God. Dank je, Heer. Ik is nou uw kind. Staan samen met mij. Op hierdie oomblik is jouw naam bekrachtig in die boek van die leven. Kijk het naar mij, die jong man hier. De duivel het baie van jou gesteel. Jy is een jong man met baie potentiaal. En die Heere kom en hy trek jou vanavond en hy sê, as jy mij gaan toelaat, gaan ek jou sien ver bo wat jy kan denken of wat jy kan droom. Jy is jou eie grootste vijand. People didn't badmouth you, you badmouthed yourself. Maar die Heere verander dit vanavond. Dank je. Ik wil hee, dat jullie voor een oomblik hier net iemand gaan het met jullie gaan deel. Een tydkie met jullie spandeer. Welkom als deel van die lichaam van Christus. Beteken nie, jullie is deel van die gemeente nie, jullie is baie welkom. Iemand gaan net een tydkie met jullie spandeer. Ons hou die beker bij ons en ons gaan afsluit. En dan gaan mensen, als je wil bedien word hiervoor, dan wil ek hee dat jy moet uitkom. Ek glo regtig dat die Heere wil mense uit beperkinge uitbreek vanavond.